Die Gert van Rooyen sage. Kom ons werk 'n bietjie van die begin af deur hierdie aangeleentheid. En ons kyk 'n bietjie hoe verskil die beëdigde verklaringe met wat vandag gesê word en ook op televisieonderhoude, hoe dit verskil van beëdigde verklaringe wat geskryf is met die dood van Gert en Joey oor die vermiste 5 kinders. Ek gaan deur Rudi van Olst se verklaring werk en dan gaan ons sommer so tussen die punte deur gaan ons 'n bietjie vrae vra en kyk na wat hier gesê word. Die belangrikste punt is punt nommer 3 in sy beëdigde verklaring, waar Rudi van Olst sê op die 14de Januarie 1990 om ongeveer 10 uur die aand het Brigadier Serfontein my ingelig dat die verdagtes in Pretoria Sentraal MR 544 van 1 1990 wie geïdentifiseer is as die volgende persone: Gerard van Rooyen en Joey Haarhoff. Nou hierdie masnommer is die ontsnapping van, ek vermoed dit, want dit kom nêrens anders te kom hierdie masnommer voor nie, van Joan Boysen, wat uit die sogenaamde hangkas uit ontsnap het en oor mure geklim het met boeie, en ons sal daarby uitkom. Ons sal dit in 'n aparte video sal ons dit bespreek. So op die 14de 10 uur die aand word Rudi van Olst ingelig. Hy gaan na 227 Capital Park, Malherbestraat in Capital Park. Gertle is op pad van daar af van Durban af Pretoria toe en hulle reis in 'n wit Ford Bantam bakkie. Nou waar Rudi van Olst was toe Serfontein hom gebel het, sal hy alleen weet. Want 'n halfuur later, toe is hy op sy pos in die observasie. So hy het in 'n halfuur se tyd baie vinnig gekom van waar hy was tot om hierdie verdagtes te arresteer. En dan saam met hom, sê hy ook in sy beëdigde verklaring, was Don Chandler van Natal. Onthou, hy was in Natal gewees, was van Olst se passasier in hierdie voertuig. Nou wat interessant is hierso is, ons sal graag wil weet hoe het Don Chandler in Pretoria uitgekom die nag met Gertle se dood. Want hy het 'n vermiste meisiekind in Natal ondersoek. Wat ek glo nie Rudi van Olst van Olst sou van geweet het in Pretoria nie, want hy het sy eie sake, Chandler het sy eie sake in Natal. Van Olst het dan nou vermoed ek Joan Boysen se saak ondersoek. Niks van die ander vermiste kinders nie. So hoekom sou Don Chandler daarvan geweet het? Maar tog, hy was in die kar met die skietdood. En hy het self op die bakkie geskiet ook. Hy het die bande uitgeskiet. Nou so begin die observasie dan nou 22:30. Die oggend, net na 12, 12:15, is Gert en Joey dood. Toe het hulle nou selfmoord gepleeg. So hierdie tye speel nie baie lank uitmekaar uit af nie. Maar 12:15 die nag is Gert en Joey toe nou dood. Nou, wat baie interessant is, is wat gebeur het na die dood. Rudi sê nie juis veel van die ongelukstoneel nie, ag, van die skiettoneel en daai tipe van goede nie. Maar net, hier sê hy, ons het die voertuig vir ongeveer tot 3-4 kilometer agtervolg voordat ons dit finaal ingehaal het. Ek het 'n blou lig op my voertuig gehad en aangedui vir die bestuurder om stil te hou. Dit was baie duidelik dat hy nie van plan was om dit te doen nie. Speurder adjutant offisier Chandler het toe 2 skote op die verdagte voertuig se bande geskiet. Die verdagte voertuig het spoed verminder. Toe beide voertuie so te sê tot stilstand gekom het, het ou Chandler uit die voertuig geklim sodat ons die verdagtes kon arresteer. Ek het net gesien hoe dat 'n wit vrou wie die passasier, verskoon die honde in die agtergrond. Ek het net gesien hoe dat die wit vrou en die passasier in die bakkie was, haar arms omhoog gegooi het en haar hoof toe op die wit man wie die bestuurder van die bakkie was, 'n skoot neergesit het, 'n skoot het toe geklap. So hy was nie naby nie, hy het dit nou gesien. Die volgende oomblik sien ek hoe dat die blanke man 'n vuurwapen agter sy hoof opbring. 'n Tweede skoot het toe afgegaan. Die wit man het vooroor geval. Die verdagte se voertuig het toe vir ongeveer 100 meter sonder beheer beweeg totdat die motor self afgeskakel het. 100 meter is ver, mense. Is 'n hele rugbyveld wat die bakkie alleen gehardloop het tot hy nou afgeskakel het. Met twee papwiele, né? Onthou, hy sê dit nie hier nie, maar in Don Chandler se verklaring sal ons dit sien. Met daai twee skote is die twee linker voorwiel en die linker agterwiel is pap geskiet. Van ons praat niks van dit nie. Dan sê hy, ek het dadelik na die voertuig gehardloop, beide deure was gesluit. Ek het opgemerk dat beide verdagtes 'n skoot in die hoof het. Ek het die linkerkant deur die venster met 'n brandblusser stikkend geslaan. Beide verdagtes, nou Gerard en Joey, is dood. In die voertuig het ek twee. Hier is nou 'n baie interessante ding. In die voertuig het ek twee vuurwapens en verskeie ander items gesien rond lê. Daar's verskeie dokumente beslag gelê. Okay, dit dan oorhandig. Okay. Nou hier is 'n baie belangrike ding nou. Onthou nou net na 12 is hulle dood die nag. Dan die oggend, dis nou die maandagoggend, die 15de. En 9 uur daai oggend, toe gaan deursoek hulle die huis te Malherbestraat 227. Punt nommer 17 in Van Os se verklaring. Hierdie is baie belangrik wat hy hier sê. Hy sê op Maandag 15 Januarie 1990 om ongeveer om 9 uur is die deursoeking te Malherbestraat 227 Capital Park begin. Luister nou wat sê hy hierso. Op die stadium het die vermoede sterk ontstaan dat die oorledenes moontlik betrokke is by die volgende sake van kinderdiefstal. Linden en dan Pietermaritzburg, hierdie B, dit behoort 'n Don Chandler se saak te wees. Ek is nog nie seker aan wie se kinders dit hierdie sake behoort nie. Is 1, 2, 3, 4, 5 masnommers van vermiste kinders. Wat baie belangrik is, is hier. Hoekom is oral en oral word daar geverwys na Gert van Rooyen en Joey wat hierdie kinders ontvoer het? Daar's voertuie oral gesien, bakkies en kombies en ek weet nie wat alles nie. Hoekom is hulle nooit verdagtes gewees nie? Hierdie goed het alles gebeur na hulle dood is. Want hier sê hy dit baie duidelik, op die stadium het die vermoede sterk ontstaan dat die oorledenes moontlik betrokke is by die volgende sake van kinderdiefstal. Weereens, meneer Don Chandler, wat het jy in hy kar saam met Rudy van Os van Natal af gesoek? As niemand eers geweet het, Gert en Joey word gesoek vir kinders nie. Baie interessant. Dan sal nie veel wat verder aangaan nie. Dan is die huis deursoek vir bewysstukke. Bewysstukke is gevind deur Joubert en Cornelius, beslag gelê en is by 13 ingehandig. Die erf is opgegrawe en deursoek sonder sukses. Die mure van die huis is ook ondersoek deur middel van ekstra apparaat. Maar glo ek daar is ook niks gekry nie. Nou dit is nou Rudy van Olst se verklaring. Wat ook belangrik is, laat ek net gou-gou teruggaan hier na die begin toe. Die verklaring is afgelê. Yes, ou kan nie mooi hierso sien nie. Maar ek weet dit is bespreek. Ou kan nie die datum mooi sien op die beëdigde verklaring nie. Maar dit het in Januarie gebeur en dit lyk my Februarie, Maart, April. Het lyk my in April maand het hy hier sy verklaring afgelê. Ek meen hierdie ou is 'n hoofgetuie in hierdie verskriklike saak en deursoeking. Maar sy verklaring word eers 3 maande na die tyd afgeneem. Hoe werk dit? Maar ek gaan nou eers hierso stop, dan gaan ek Don Chandler se verklaring nader trek. En dan werk ons 'n bietjie deur hom. Maar luister 'n bietjie wat ek vra en luister 'n bietjie wat Van Olst hierso sê. Nou goed, nou kyk ons 'n bietjie na Don Chandler se verklaring. Hy's in Engels. Maar kom ons werk maar so deur. Die datums is verskriklik is nie lekker leesbaar hier by my nie, maar het lyk my hy het sy verklaring ook ruk na die voorval eers ingehandig. Ek sal later probeer bewyse of iets kry wat dit duideliker wys die datum. Maar dis beslis nie die nag van die dood. Dis maar nie van hulle verklaringe in daai dossier gewees nie. Maar hy sê nou maar net, hy is ook maar nou in die Suid-Afrikaanse polisie in Pietermaritzburg en laat hy die 14de as bemanningswislid was, van ons het hom gekontak. Nou, ek verstaan nie hierdie lekker nie, want hy sê on Sunday 90/01/14 as a result of a report made to me by Lieutenant van Olst of the East Rand Murder and Robbery Unit, I accompanied him while conducting investigation in this matter. Hy sê nie wat 'n matter nie. It had been confirmed that the suspect in this case were Gert van Rooyen en Joey Harof van Malherbestraat. Wat nou hier belangrik is nê, is 10:00 die aand het Rudi van Olst eers gehoor hy moet vir Gert hulle inwag. Hulle is op pad huis toe. 1/2 uur later is Rudi voor Gert hulle se huis. Waar kom Don Chandler vandaan uit Natal uit? As Rudi hom ingelig het. Dit beteken vanaf 10:00 tot 10:30 in daai halfuur moes Rudi van Olst hom ingelig het vir Chandler. Hulle is op pad. Kom, waar kry ek jou? Spring saam met my in 'n kar en voilà, daar gaan ons. Dit werk nie so nie. Hulle sal moet antwoord op die, maar ons weet ook hulle sal nie. Ek sal nou weer die vark in die vaal uitgemaak word. Maar let wel, dis baie belangrik om te weet. Dan gaan hy nou verder, traveling in die White Bantam. Dan interessant, sy verklaring is hier omtrent presies woord vir woord soos Rudi van Olst se, met die masnommers, tipes van skryf, die tye, observation gehou, been driven, ja, okay, ons weet, dit weet ons al. 0015, we spotted the suspect's motor vehicle, bla bla bla, position traveling, bla bla bla. Oh, which is, dat ons sien wat sê hy van die skietery. Hoor, while pursuing the motor vehicle, we traveling of high speed, the driver of the suspects. Okay, hy sê nog niks. After pursuing motor approximately 3 to 4 kilometers. Okay, hulle het hom 3 tot 4 kilometer gejaag. Closed in, by die Apies rivier het hulle nou ingehaal. Of the passengers when in the of the Apies rivier. Yes, hierdie goed is bietjie onduidelik, maar ek sal opvang. Ek sal opvang. Ek nou net na die volgende bladsy toe gaan. Okay, hier kom dit nou. At the left side tires of the suspicious motor vehicle. At that stage, motor vehicle from front and Okay, is nie baie duidelik hier nie, maar hierso, dis die stukkie, dit moet die stukkie wees waar hy die twee bande uitgeskiet het. White female Joey Harof waved her hands. Okay, at this stage, both motor vehicles were nearly stationary and I exited from our motor vehicle in order to effect the arrest of the suspects. I suddenly saw a white female Harof being over, well, lean over as if she was planning having a red on white male van Rooyen's lap. Yes, hierdie ding is onduidelik. Verskoon maar, maar julle sal agterkom wat ek probeer sê. In elk geval, ek sal later die skakels na die groepe sit waar julle kan hierdie verklaring self gaan lees. A shot rang out and I then sought. Luister nou baie mooi hierso. Hierdie is 'n dodelike sinnetjie wat hy in sy verklaring sê, hoor. A shot rang out and I then sought cover behind our motor vehicle. While doing so, I saw that Van Rooyen was waving a revolver around behind his head. A further shot rang out and he plumped forward. And luister. Luister wat sê hy hierso. I then sought cover behind our motor vehicle. When doing so, I saw that Van Rooyen was waving. Nou hierdie is belangrik, want dis wat hy gesê het in sy beëdigde verklaring in 1990. Dan op my groepe sal julle onderhoude sien van Don van Chandler op nasionale televisie, waar hy sê, hy het die bakkie se deur probeer oopmaak, dit was gesluit, en hy het Gert van Rooyen in die oë gekyk toe hy homself doodskiet. Dis daarom 'n groot verskil van waar hy agter 'n kar wegkry, skuilings soek vir veiligheid, tot waar hy nou op nasionale TV sê hy het die deur geprobeer oopmaak en Gert in die oë gekyk toe hy homself skiet. Ek wonder wanneer het hy so vinnig by die deur gekom en by die bakkie uitgekom. Chandler, wat gaan hier aan, jong? Kan jy nie onthou wat jy in jou beëdigde verklaring gesê het nie? Ek meen. Maar dan, traveling forward, long and controlled and halt 100 meter from the scene. Yes, presies soos wat Rudi van Ols sê, woord vir woord. Engine cut out. We approached the motor courteously and established that both doors were locked. Nou onthou nê, hy het die deur probeer oopmaak wat gesluit was toe Gert homself doodskiet. Dit sê hy op nasionale TV. Hier sê hy in sy beëdigde verklaring in 1990, we approached the motor vehicle cautiously and established that both doors were locked. Lieutenant van Ols then used a fire extinguisher to break. Woord vir woord wat van Ols sê. Maar nou, hier sê hy, hulle het die voertuig genader. Dit is twee groot verskillende goede, Don Chandler. Is hier nog, watter bladsy is hierdie nou? Full of blood, dis nou maar die gewone, we didn't. Luister nou hierdie stukkie, né? We didn't call an ambulance as it was obvious that both the suspects had died already. Hulle besluit, die suspects is al reeds dood, hulle kry nie 'n ambulans nie. Maar die nadoodse ondersoek, en ek moet hom kry, ek sal hom ook oplaai, ek moet hom hê, het gesê dat Joey het nog 'n rukkie gelewe. So hulle het sommer self besluit, sy is dood. So ja, dis hoe het nou gewerk het seker daai tyd. The duty officers were according soon, no, attend, ag, maar weer dieselfde as ou Rudy. Photographs, breakdown, mortuary van, bla bla bla. The deceased were identified, Pretoria Moord. Ek gaan nie te veel uitwy op nou wat ons al die jare ingevind het en gehoor het want dis alles hoor sê. Ek werk net van beëdigde verklaringe en onderhoude van die TV's en goed af. So ek gaan nou nie uitbrei op wat se vrae daar gevra word en hoe mense dink nie. Want ek dink anders as 10 ander ouens behalwe wat voor my staan. En dan nou en understand hy maar 1990, okay, hy die 25ste Januarie. Lyk dit met hy sy verklaring so dis 10 dae na die skietery. 10 dae na die skietery het hy sy verklaring eers ingehandig. 10 dae van ons 3 maande. Op wie se verklaringe is hierdie jagtog en selfmoord en daai goed geregistreer? Of wie se verklaringe, want dis net hulle twee wat daar was. Baie interessant, maar laat ons eers hierdie twee deurwerk. Ek sal die skakel op hierdie pos bysit. Klik maar op hierdie skakel. Gaan na die Facebook groep toe en dan gesels ons daar verder. Dit is baie interessant. En ek sal graag wil hoor, maar hulle sal my nie antwoord nie. Jy kan vergeet daarvan. Want destyds toe ek begin vra het, was hierdie van my eerste vrae aan hulle en dit is waar die skeuring gekom het. Van waar ek saam met hulle gesels het op groepe tot waar hulle my gehaat het. Soos en ek bedoel van haat, tot vandag toe word ek verskriklik uitgehaal. Dat ek 'n Gert van Rooyen maatjie is en wat ek sê ja, ek keer dit goed laat hy met meisies gepeter het en allerhande snert wat hulle kwytraak. Maar hulle projekteer ook maar baie, nê. Hulle projekteer baie, maar kom ons stop eers hier. Nou hier is Don Chandler se onderhoud op nasionale TV. Luister mooi wat sê hy van die skiettoneel. Luister nou baie mooi hierso. Hierdie is 'n dodelike sinnetjie wat hy in sy verklaring sê, hoor. "A shot rang out and I then sought cover behind our motor vehicle. While doing so, I saw that Van Rooyen was waving a revolver around behind his head. A further shot rang out and he plumped forward." En luister. Luister wat sê hy hierso. "I then sought cover behind our motor vehicle. When doing so, I saw that Van Rooyen was waving." Jy was betrokke by hierdie saak gewees. Eerstens, jy was teenwoordig die aand toe julle vir Gert en Joey gejaag het. Waar was julle geparkeer? Kan jy ons kortliks vertel wat het gebeur? Ek en well, Rudy van Holst and I were parked just past the entrance to Gert van Rooyen's house, but in the driveway of the people opposite, just down there. We had a clear view of his entrance and part of his property. And then Then we noticed the bakkie come past. We recognized the number that we were looking for, which was NDS 842T. We'd been told they'd left Umdloti earlier that day, or the previous day, because it was about midnight. And we came out without our lights on, but he obviously thought that it must be the police, and he immediately sped away. We chased him down to the Apies River interchange. Just before we crossed the Apies River, I fired two shots because the car was broadside to me, and the two tires on the left-hand side were hit. I aimed specifically for them, and the car started to slow down, and he lost his control of the vehicle. And then as the car slowed down, because both left-hand side wheels were dragging the car to the left, and he kept on trying to jerk it back, but he was losing speed totally. I jumped out of the vehicle and I saw Joey Haroff also lift her hands. It looked like she was going hands up. And he grabbed her behind the neck and pulled her forward towards his lap in the middle of the front of the vehicle. I then heard a gunshot go off, which I presume was him shooting her. I didn't actually see that happen because I was still running towards the vehicle. As I approached the vehicle, I had my pistol in my hand, which was a P38 Walther. It only carries 7 bullets, actually 6 in the magazine, 1 in the chamber. And I grabbed the handle of the bakkie door and tried to force it open to drag him out. He then turned towards me with the gun lifting back from Joey's position, and lifted the gun up to him and looked at me in the eye and pulled the trigger. And that was basically what happened that night.